Goeiemôre julle. Gaan dit nou goed met julle nog? Jo, ek het julle lanklaas gesien. Vandag gaan Melina vir ons iets baie spesiaal leer. Hy gaan vir ons leer van mure. En wie nou beter as 'n muur om vir ons te leer van mure? Kom ons kyk 'n bietjie wat het hy om vir ons te vertel vandag. In die Bybel in Spreuke 6 vers 6 praat die Bybel van mure. Julle dit geweet? Daar staan, gaan kyk na die muur, luiaard. Kyk hoe hy werk en leer by hom. Om lui te wees is mos om nie jou werkies te wil doen, hè? So kom ons kyk 'n bietjie hoe kan mure vir ons leer om fliks te wees en nie lui nie. Het julle al gesien mure loop mos altyd op en af, op en af? Partykeer stap hulle agter mekaar in 'n lang ry en ander kere is daar net 'n paartjies van hulle by mekaar, maar mure sit nooit stil nie. Hulle is altyd op pad iewers heen en hulle lyk altyd vreeslik besig. En julle, dit is hoekom mure besig is, want hulle bou die hele tyd aan hulle huise. Nou het julle geweet verskillende mure bou verskillende muurshope. Hier eerste enetjie het julle seker al gesien in jou tuin. Daar's net so 'n ou klein hoopie sand met 'n gaatjie en dis waar die mure in en uit klim na hulle nes toe. Ander mure het 'n groot monster daar waar hulle bou. En weet julle, daar's tot spesiale mure wat hulle neste so hoog in die lug opbou. Dit is hoër as wat mamma of pappa lank is. Kan julle dink dat so 'n ou klein muurtjie so groot nes kan bou? Dink net hoe spesiaal het God hulle gemaak om dit te kan regkry. Nou julle, 'n muur se huis is mos onder die grond, hè? Ons sien net die ingang, die deurtjie van sy huis bo die grond. Daar's 'n hele muurstad daaronder. En net soos wat jou huis verskillende kamers het, het 'n muur se nes verskillende kamers. In party van hulle is daar kosgebere. In ander van hulle is daar 'n groot ou koningin wat eiers lê sodat daar nuwe muurtjies kan kom. En dan sal weer kamertjies waar die mure hierdie eiertjies gaan bære en wanneer die eiertjies uitbroei, dan vat hulle weer hierdie klein larwetjies en hulle gaan maak hulle groot in 'n ander kamer, amper soos 'n skool vir die klein muurtjies. Is dit nie wonderlik nie, hè? Nou hierso is 'n prentjie van hoe die koningin muur lyk. Sy is baie, baie groter as die gewone muurtjies. En ons noem hierdie klein muurtjies die werkers. Dis hulle werk om die nes te bou en om dit skoon te hou en om vir die koningin muur haar kos te bring, want sien sy gaan nie uit die nes uit nie. Haar werk is om net heeltyd eiers te lê en eiers te lê sodat haar nuwe muurtjies kan uitkom. Maar daar's ook nog 'n soort muur wat in die muurneste bly. En hulle is die soldate. So hulle moet keer dat ander mure nie hulle huis kom oorval. Hoe hulle moet daai muurnes beskerm, want sien, as ander mure kom en hulle koningin kan vang, dan word hulle weer deel van hierdie nuwe mure se huis en hulle doen nie meer hulle eie huis nie. Het julle geweet hoe sterk is 'n muur? Julle het seker almal gesien, hulle tel iets sommer so met hulle tande op en dan loop hulle daarmee terug na hulle nes toe, of dit nou blaartjies is of ander kosies wat hulle saamvat. Julle mure kan tot 20 keer hulle eie liggaamsgewig optel. Dit is soos wanneer jy nou so klein is soos jy is en jy tel 'n groot kar op. Is jy sterk genoeg om dit te kan doen? Ek wonder. En dit is hoe sterk 'n muurtjie is. Ek wonder wie van julle weet hoe praat mure met mekaar. Want die een moet ons nou vir die ander ene sê waant om te gaan en waar is die kos en so kom al die ander muurtjies weer om te kom help om die kos te kom haal. Nou hulle het die stemme soos ons laat hulle kan praat nie. So God het hulle spesiaal gemaak. Hulle praat met chemiese seine. Dit is amper asof hulle aan mekaar se lyfies kan ruik. Jy kan mos sien as daar 'n bietjie suiker of iets in die huis los. Die muur wat eerste daar is, vertel vir die maatjie agter hom en hy vertel weer vir die maatjie agter hom en ewe skielik is daar sommer 'n klomp mure, nê?
En dit is omdat hulle met hierdie chemiese syne met mekaar kan praat. Nou julle, soos hierdie ou klein miertjie nie weet hoe groot is ons huise nie, of hoe groot is die wêreld daar buiten nie, net so weet ons ook nie hoe wonderlik en hoe groot die heelal is wat God gemaakt het nie. Want sien, God het die ou kleinste miertjie gemaakt, maar hy het op ons hele groot aarde gemaakt. En nie net ons aarde nie, hy het baie ander planete en sonnestelsels daar buiten gemaakt. En dit is so groot dat die mense tot vandag toe nog nie eers weet hoe groot die ruimte rarig daar buiten is. Dink net hoe wonderlik is God, nie, dat hy van die kleinste meerkie tot die grootste planeet wil maak. Nou julle, die Bybel sê ons vir ons, ons moet fliks wees soos mieren. Ons het dit ons nou gelees daan spreek. Mieren is baie klein diertjies en toch is hulle nie bang vir werkies. En ons moet ook ons werkies doen, al is ons nie altyd lus daarvoor. As mama en papa vir ons een werkie gee, dan moet ons nie klaan kerm nie. Ons moet dadelijk aan die werk spring soos een mier. As ons met lus werk en met blydskap in ons werkies, dan word die werk so lekker. En ons kan ook vir die Here vra om ons te help om flikse werkers soos een miertjie te wees, want dis wat hy wil hê ons moet doen. En is dit nie wonderlik om te weet dat ons, wat mense is, selfs by so ou piepklein miertjie kan leer hoe God wil hê ons moet lewe nie. Nou om ons te herinner om so mooi fliks te wees, gaan ons vandag so miertjie papier maak. So julle sal sien, ek het my meertjies ingekleer en sommer van hulle lekker grasies aan die achterkant gesit en dan het ek op elke een se ruggie iets vastgeplak wat hy besig is om te dra. So jy kan enige iets wat jy in jou huis het gebruik, sommer 'n bietjie rys of miskien het jy koentjies of selfs net 'n bietjie suiker, mier hou mos van soet goed, nê? En dan sit jy lekker gom aan en jy plak sommer ietsie op elke mier se rug om jou te herinner hoe vreeslik hard een mier werk en dat jy ook jou werkies moet doen en nie met 'n ou lang gesig en skouers wat hang nie, nê? Ons doen ons werkies fliks en met 'n bly hart, want dit is wat God vir ons leer, dat ons moet fliks wees net soos 'n miertjie. Sprinkel en gaatjie.